Goeiedag, ons is in gedeelte of Parashah 42 en 43 wat ons saam hierdie week bestudeer. Parashah 42 wat sy naam is Mattot, wat beteken stamme, en Parashah 43 Massei wat beteken trekke. Midian in Hebreeus beteken twis of strife, en die soort twis wat die Midianiete bewerkstellig het, was erger as oorlog met wapens. So ons het gesien die eerste kennismaking met die Midianiete, en waarom Abba Vader wil hê dat hulle gestraf moet word, was toe Josef se broers hom verkoop het aan die Midianiete. Jy sien, die Midianiete van hierdie wêreld is gewillig om deel te neem en probeer om voordeel te trek uit die twis van ander. Hulle benut die beledigde mense soos Josef van die wêreld en probeer om altyd voordeel uit hulle te trek, misdrywe te trek. Abba Vader hou nie van uitbuiting onder sy skepings nie. En die volgende keer wat ons die Midianiete in die Torah sien, is in Eksodus 2. In Eksodus 2 vers 13 tot 15 staan, die volgende dag het hy weer uitgegaan en daar was twee Hebreeuse manne wat met mekaar veg. Hy vra toe vir die een wat ongelyk gehad het, waarom slaan jy jou naaste, dis Moses? En hy antwoord, wie het jou as owerstes en regter oor ons aangestel, Moses? Dink jy om my dood te slaan soos jy die Egiptenaar omgebring het? En Moses het gevrees en gesê, waarlik die saak het bekend geword. En toe Farao van die saak hoor, het hy probeer om Moses dood te maak, maar Moses het van Farao af weggevlug en in die land Midian gaan woon, en hy het by 'n put gesit. Wat het gebeur toe Moses in Midian aangekom het? Die woord sê vir ons in Eksodus 2 vers 5 tot 17, en die Farao van die en toe Farao van die saak hoor, het hy probeer om Moses dood te maak. Maar Moses het van Farao af weggevlug en in die land Midian gaan woon, en hy het by 'n put gesit. En die priester van Midian het 7 dogters gehad. Die het gekom om te put en die drinkbakke vol te maak om hulle vader se kleinvee te laat drink. Maar die veewagters het het gekom en hulle weggedrywe. En toe staan Moses op en help hulle en laat hulle vee drink. Nou in Hebreeus is die werkwoord wat beskryf word met die Midianiete herders aan die 7 dogters van Jethro gedoen het, die woordjie garash, wat beteken om gewelddadig aan te val, weg te ry en te verniel. Met ander woorde, dit was nie 'n speelgerige kompetisie nie, nee. Dit was 'n daad van geweld en oorlog deur 'n groep volwasse mans teen 7 weerlose vrouens. En dan staan daar in Eksodus 2 vers 18 tot 20, en toe hulle by hul vader Rehel kom, sê hy, waarom kom julle vandag so gou? En hulle antwoord, Egiptiese man het ons uit die hand van die veevagters verlos, en hy het ook volop vir ons geput en die vee laat drink. Daarop sê vir sy dogters, en waar is hy? Waarom het julle hierdie man dan laat staan? Roep hom dat hy brood kan eet. En Moses het ingewillig om by die man te bly. En hy het aan Moses sy dogter Sipora gegee. En toe sy seun baar, het hy hom Gersom genoem, want hy het gesê, ek het 'n vreemdeling in 'n vreemde land geword. Dan sien ons in Eksodus 3 vers 1, en Moses het die kleinvee opgepas in sy skoonvader Jethro, die priester van Midian. En toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God by Horeb. Die punt is, Midian het weer deur uitbuiting voordeel getrek uit die twis van ander. Die Midianiete het baat gevind by Josef se twis met sy broers. Nou word 'n nuwe aspek van Midian se taktiek onthul, die uitbuiting van hulle eie volk se vrouens. Maar dink daaroor, hoe het Jethro Moses oortuig om by hom te bly? Hy het vir Moses sy dogter Sipora aangebied. En dit wil voorkom asof Midian en Aaron reg of verkeerd nooit oor die feit gekom het dat Moses met 'n Midianitiese vrou, Sipora, getrou het nie.
let wel ook daarop dat Tsipora of die seuns wat sy vir Moses gebaar het, het ooit 'n deel van Israel geword nie. En dit het ongetwyfeld vir Moses hartseer veroorsaak. Dan natuurlik die mees onlangse episode van Midian het met Balak van Moab kragte, hulle het bekragte saamgesnoer om Bilam die siener te huur om die kinders van Israel te vervloek, om sodoende die kinders van Israel te onderdruk. En toe dit nie werk nie, toe was dit tyd vir die oudste Midianitiese taktiek, die gebruik van hulle vrouens om die mans te verlei. Weg van die droom en doel wat Abba Vader vir hulle het. En net soos Jethro jare gelede die skoonheid van sy dogter Tsipora gebruik het om Moses te verlei, so die Midianiete die skoonheid van Kosbi en ander baie suksesvol gebruik om Israëlse manne te verlei. Weg van Abba Vader se plan vir hulle. Wat was nou weer die resultaat daarvan? Kosbi word in Numeri 25 vers 15 op haar naam en as 'n prinses van Midian geïdentifiseer. Onthou haar gade Zimri van die stam van Simeon word in Numeri 25 vers 14 by die naam en by die stam van Simeon geïdentifiseer. Numeri 25 vers 1 tot 9. En miskien kan ons nou verstaan waarom Abba Vader sê dat daar geen moontlikheid is om in vrede met hierdie mense te leef nie, nê? En daarom het Abba Vader in Numeri 25 vers 17 tot 18 gesê: "Behandel die Midianiete as vyande en verslaan hulle, want hulle het julle as vyande behandel deur hulle liste wat hulle teen julle bedink het in die saak van Peor en in die saak van Kosbi, die dogter van die vors van Midian, hulle landgenoot, wat op die dag van die plaag weens Peor verslaan is." So daar is 'n tyd vir vrede, maar daar is ook 'n tyd vir oorlog. En nou is dit tyd vir oorlog. Om vrede te eis in so 'n tyd soos nou is niks minder as om teen Abba Vader te rebelleer, as hy sê dis tyd vir oorlog nie. So Abba Vader sê vir Moses in Numeri 31 vers 1 tot 2: "Neem wraak vir die kinders van Israel op die Midianiete." Wraak in Hebreeus is die woordjie nagam wat beteken om tevredenheid weg te neem of om presiese regverdige vergoeding weg te neem van iemand wat 'n bloedverwant beseer het. Histories is hierdie wraak bereik waar daar geen regstelsel was nie. Midian se afgodsdiens was mos Baal Peor en Midian het nie geregtigheid nagestreef nie. En soos ons in Abel se dood al gesien het, het bloed 'n stem. Ja, stem wat tot Abba Vader roep tot geregtigheid. Nou nagam is om te reageer om die stem van daardie gestorte bloed. Dis die aksie op die stem van daardie gestorte bloed. So die opdrag van Moses was om 12,000 man, 'n spesiale mag wat Moses onder die geestelike leiding van Pinchas uitgestuur het, was om Israel teen Midian te wreek vir wat in Beth Peor gebeur het. In Hebreeus is Moses aangesê om Midian te nagam nagama. Nou, hierdie dubbele vorm van nagam beskryf 'n Hebreeuse konsep wat 'n eienskap van Abba Vader beskryf wat ons almal goed moet verstaan. Ons sal almal eendag aan die nagam nagama van Abba Vader deelneem. Hierdie konsep van nagam word vroeg bekend gestel in Genesis en vloei voortdurend reg deur die woord tot by die boek Openbaring. Om te verduidelik. Nadat Kain Abel doodgemaak het, het Abba Vader 'n merk op Kain geplaas. Ja, Abba Vader sê in Genesis 4 vers 15, daarom, as enige een Kain doodslaan, sal dit sevenvoudig gewreek word. En Jotai-Wawa het 'n teken gegee aan Kain, sodat enige een wat hom kry, hom nie sou doodslaan nie. So, die mens mag nie wraak neem nie. Wraak, nagam, is iets wat vir Abba Vader gereserveer is. 'N man wat wraak op homself, sy kinders of sy stam neem, doen dit op sy eie risiko.
Die lot van so 'n man is 7 keer erger as die van die moordenaar Kain. Vir diegene wat 'n swaar dra in sy eie krag en sy eie tydsberekening vir sy eie doeleindes, dis 'n daad van blaatante afgodediens. So 'n vermoedelike daad plaas die eie ek op die troon van Abba Vader, 'n plek wat net Abba Vader alleen moet inneem. En dit plaas op die menslike vlees die scepter van Abba Vader. So jy mag nie gereg in eie hande vat nie. En die gebruik van hierdie mag is gereserveer vir baie baie spesiale en unieke omstandighede. En wanneer dit goddelik bepaal word, is dit nie vir individu of selfs 'n beledigde stam soos wat Simeon en Levi gedoen het toe hulle gevoel het hulle moet vir hulle suster Dina intree toe sy verkrag is nie. Die wraak kom jou nie toe nie. Dit is nie vir enige iemand om uit ywer of passie op te tree nie. Dit is vir die hele volk wat gesamentlik doelbewus as een man optree. En ons moet in gedagte hou dat enige nagama opdrag van Abba Vader onderhewig sal wees aan 'n baie fyn en sensitiewe skaal van gemagtigde kwaliteit en hoeveelheid. Ons het sy hart, sy verstand en sy reëls nodig, sy instruksies. En ons moet verstaan dat of een hou te min of een hou te veel aan die vand toegedien word op ons eie koppe sal neerkom. Slegs die wat in verbond saam met Abba Vader wat die unieke en fynheid van die omvang van Nagamnagama respekteer kan deur Abba Vader vertrou word om op te tree met sy vaardigheid. Slegs diegene wat die wee van Abba Vader ken en liefhet kan vertrou word om presies die hoeveelheid oordeel wat hy ingestel het oor te dra. Slegs diegene wat die goddelike eienskap van genade, deernis, selfbeheersing, geduld en wysheid ken, kan vertrou word om op te hou om die swaar te swaai of skare te berokken sodra Abba Vader sê om op te hou. Was Abba Vader se opdrag om die Midianiete te verslaan 'n geestelike opdrag? Dit was 'n bonatuurlike opdrag. En die tydsberekening van hierdie oorlog hang dus nie af van militêre bewegings nie, maar slegs van die goddelike tydsrooster van Abba Vader. So hoekom was dit 'n geestelike opdrag? Want dit was van die onreg wat die Midianiete, die kinders van Israel, aangedoen het, dat Moses die opdrag gekry het om te Nagamnagama volgens die tydrooster van Abba Vader. Was dit nou die tyd vir diegene wat in versoeking was om Biljam se raad te volg, om te besef en te weet dat Abba Vader se troon nou is. So Abba Vader het dus baie duidelik met Moses gepraat. Hy wou geen misverstand hê nie. En Moses het onmiddellik in 'n aksie gespring. So Moses het 'n beroep op die leiers van elke stam gedoen om 1000 man op te roep om die nagam van Abba Vader op Midian uit te voer. Hy het die mense daarna soos volg gerig en soos Numeri 31 vers 4 sê, 1000 vir elke stam van al die stamme van Israel moet julle na die oorlog stuur. Met ander woorde, uit 'n pool van meer as 600.000 slaggereede Hebreëse mans is 'n spesiale mag van 12.000 man gekies om Abba Vader se nagam op Midian, se Abba Vader se oordeel op Midian uit te voer. So Numeri 31 vers 5 sê verder, toe is daar uit die duisende van Israel 1000 vir elke stam gelewer, 12.000 wat vir die oorlog gewapen was. Nou die veldtog wat teen Midian onderneem was, was nie 'n gewone oorlog nie. Alles oor hierdie veldtog was bonatuurlik geweest. Nie militêr nie. Hoekom? Omdat 'n militêre mag of strategie, die manier van die swaard wat die mens in sy eie krag en vir sy eie doeleindes uitoefen, kan nooit die naam van Abba Vader verdedig of hom eer bring nie. Jy sien, as ons daarop aandring om sy gevegte namens hom te veg, sal ons die eer vir ons vat.
vir Abba Vader om eer te ontvang, is dit 'n vertoning van bonatuurlike mag. Nie die krag van die mens nie. En daarom is slegs 'n bonatuurlike leier, iemand wat met Abba Vader van aangesig tot aangesig kan praat soos 'n man met 'n vriend praat, is bevoeg om 'n bonatuurlike oorlog te voer. Moses het geweet wat dit vir iemand beteken om die naam van Abba Vader oneer aan te doen. Hy het dit immers al gedoen en weet. So Moses het geweet hoe belangrik dit is vir Abba Vader om sy naam te regverdig. En hy het die plaag gesien wat Abba Vader na Egipte toegestuur het en op diegene van die verlostes wat Abba Vader se erfenis verwerp het. Nou Moses het gesien dat Midian die harte van baie van Abba Vader se kinders weggeskeer het van die groot onderneming om Abba Vader lief te hê en wat hulle self oorgegee het aan die walglike Midianse vroue wat rondom die Midianse afgode die afgod aanbidding seremonies rondgedans het. So Midian het dus gesê dat Abba Vader nie voldoende of genoegsaam was vir Israel of vir Midian en dat die verbond wat Israel met Abba Vader gehad het vir hulle nou eweskielik geen belang het nie. En Moses het geweet, Abba Vader sal nie toelaat dat 'n meerderwaardige gewapende mag sy werk vir hom doen nie. Moses het geweet dat Abba Vader sy eie naam met sy eie uitgestrekte arm en magtige hand sou vestig. So Moses het ook nie vir Joshua, die bevelvoerder van die leer van Israel, gestuur om die veldtog te lei nie. Nee, Moses het in plaas daarvan vir ons man van ywer, Pinchas, die priester, die jong man wat vol ywer vir Abba Vader se eer was, gestuur. So per slot van sake, onthou, was Pinchas wat die proses van Nagam teen Midian begin het deur prinses Cosby en haar Hebreëse minnaar Zimri met sy spies te deurboor by die ingang van die tent van samekoms. So Numeri 31 vers 6 sê en Moses het hulle na die oorlog gestuur, 1000 vir elke stam. Hulle en Pinchas, die seun van die priester Eliezer, na die oorlog met die heilige voorwerpe en die trompette by hom om alarm te blaas. Die mans wat op die Nagam-Nagama sending teen Midian gegaan het, was nie bloeddorstige krygers wat vir hulle self probeer namaak het of om dit te doen om enige beloning te ontvang nie. Hulle was eintlik glad nie vegters of soldate nie. Hulle was bloot getuies wat gestuur was om waar te neem en om ooggetuies te wees van Abba Vader se troon. En hierdie mans is uit al 12 stamme gekies, sodat hulle in staat sou wees om aan hulle eie stamme te kan gaan rapporteer die wonderlike ingryping van Abba Vader, hoe Abba Vader self sy naam gevestig het en nie hulle nie. En alhoewel hierdie spesiaal gekose mag slegs 12.000 in getal was, wat 'n mag aangeval het van soveel as 100.000 mans van die Midianiete. 100.000 man van die Midian mag is vernietig, terwyl die 12.000 man van die Hebreëse mag nie eers een enkele slagoffer gehad het nie. Daar word geen held in hierdie oorlog opgebeer nie en daar word van geen militêre strategie gebruik gemaak nie. En die woord verwys in werklikheid nie eers na enige ander skermisteling nie. En dit wil voorkom om as daar geen geveg was nie. Ons word bloot net vertel in Numeri 31 vers 7 tot 8 en hulle het oorlog toegetrek teen Midian soos Jotai waarby Moses beveel het en al die manlike persone gedood. Ook het hulle die konings van Midian gedood by die wat hulle verslaan het. Ewi, Rekem, Sir, Hur en Reba, die 5 konings van Midian. Ook het hulle Biliam, die seun van Beor, met die swaard gedood. So dink daaroor, is dit nie 'n vreemde manier vir die woord om 'n geveg van 12.000 man aan te meld teen meer as 'n geskikte leer van 100.000 man nie? Dit is asof die Midianiete in 'n bonatuurlike slaap verslaan is en min of geen weerstand gebied het nie. Numeri 9 vers 10 sê, maar die kinders van Israel het die vroue van die Midianiete en hulle kinders
as gevangenes weggevoer en al hulle lasdiere en al hulle vee en al hulle rykdom geroof. Verder, al hulle stede en hulle woonplekke en al hulle laars het hulle met vuur verbrand. Elke kryger van Midian is doodgemaak, met geen enkele slagoffer aan die kant van Israel nie. So om oor te ponder, gee die woord ons nie 'n prentjie van 'n geveg, wat Yeshua, ons koning, ons Messias ook gaan voer nie? Alhoewel Pinchas die leer in die geveg gelei het, was hy nie die hoëpriester nie. Sy vader Eliezer het die amp van die hoëpriester gehad. Maar Pinchas was die een, die gesalfde vir oorlog. Messiah Melchama, en dis die term van die oorlogsmessias. Nou die gesalfde vir oorlog was 'n priester wat met die leers van Israel opgetree het, as voorbidder en verteenwoordiger van Abba Vader op die slagveld. Typies was die gesalfde vir oorlog nie die hoëpriester nie, maar 'n afgevaardige van die hoëpriester. En terwyl die weermag voorberei het op oorlog, het die priester wat as gesalfde vir oorlog aangewys is, die soldate opgeroep, hulle aangemoedig, hulle omhels, oor hulle gebid en hulle na die slagveld vergesel. Dit kan ons sien in Deuteronomium 20. So die gesalfde vir oorlog verwys na koning Messias, Yeshua, wat soos David die slagveld sal inneem en teen die oorlog van Abba Vader sal veg. Hy veg met bonatuurlike wapens, nie deur krag nie, maar deur my gees, sê Sagaria 4 vers 16. So Abba Vader salf hom met die gees van krag om die vyand van Israel te oorwin. En die woord sê dat Pinchas die heilige voorwerpe en die trompette vir alarm saam met hom in die stryd gevat het. En die bonatuurlike wapens het in die geveg geheers. So wat is die heilige voorwerpe? Pinchas het die borststuk van die hoëpriester saam met die Urim en die Tumim by hom gedra, sodat die leer met Abba Vader kon beraadslaag op die veld van die geveg. En die heilige voorwerpe verwys ook na die ark met die twee tablette wat daarin was. Die ark het die teenwoordigheid van Abba Vader op die slagveld voorgestel. En die ark toe die ark wegtrek het Moses gesê in Numeri 10 vers 35: "Staan op, Here, en laat u vyande verstrooi word en laat u haters voor u aangesig vlug." Numeri 10 vers 35. Pinchas het ook die silwer trompette gedra wat gemaak was om die nasie bymekaar te laat kom en die gevegskreet te laat hoor. Die trompette doen ook 'n beroep mos op die koms van Yeshua, ons Messias, wanneer 'n groot blaas geblaas gaan word. Jesaja 27 vers 13. En ons weet Psalm 110 beeld die Messias uit as priester sowel as vegter. En Psalm 110 vers 7 sê, Jehovah het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Yeshua se koms vir sy bruid is naby. Waar daar 'n bruilofsmaal sal wees, en as Yeshua dan sy voete weer na die bruilofsmaal by die Olyfberg neersit, sal sy bruid, sy vrou, by hom wees, wat bestaan uit die 12 stamme, wat dan sal vir 1000 jaar sal regeer op aarde. Daarom, die bruid in die gees roep uit, kom Yeshua, kom. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie. Dankie vir al die rigtingwysers na ons Messias Yeshua. Ja Vader, ek loof en prys U. Wonderbaarlik is U woord. Wonderbaarlik heilig is U, Abba Vader. Vader, vergewe ons sondes. Was my met die water van bad van die woord. Van die woord en kom leef in ons en mag ons as die bruid van Yeshua gereed wees op ons bruidegom Yeshua se koms. Ons loof U en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Jotai Wawai. Amen. Shalom.